Goeiemôre gemeente en maats. Soos julle kan sien, dra ek vanoggend 'n sonbril en al kan 'n sonbril gebruik word om net jou cooler te laat lyk as wat jy eintlik doen, gebruik ek dit vandag om die son uit my oë uit te hou en te keer dat die son se strale my oë seermaak. En as dit 'n sonnige dag is en jy dra 'n sonbril buite, dan kan dit gebruik word om mooier te kan om jou sien. En net soos wat 'n mens 'n sonbril het wat jou oë kan beskerm teen die sonstrale, is daar ander goed wat jou oë ook kan beskerm teen goed wat jy sien, wat jou hart en jou gedagtes kan affekteer. Soos ek weet nie of van julle ouers al vir julle gesê het dat julle 'n sekere fliek of 'n sekere program nie mag kyk nie, en dit mag julle dalk baie gefrustreer het, maar ek beloof julle, hulle het dit gedoen om julle te beskerm teen wat julle sien, omdat dit julle harte en julle gedagtes kan affekteer. Filippense 4 vers 8 sê vir ons dat jy jou gedagtes moet vul met dinge wat mooi is en dinge wat voorspoedig is en dinge wat gelukkig is. En as jy jou gedagtes vul met hierdie goeie goed, dan gaan jy ook daardie goeie goed word. Maar as jy jou oë fokus op dinge wat sleg is en dinge wat onrein is, dan gaan jy ook onrein aan die binnekant word. En soos wat mense uitgaan die dag dan en 'n sonbril aansit om jou te beskerm teen die sonstrale, so moet jy elke dag uitgaan en jou wysheid gebruik om te weet na wat om te kyk en wat om nie na te kyk nie. En te weet dat die Here jou sal help deur alles wat op jou pad kom om vir jou te wys wat die regte ding is om daar te kyk en te doen. Ek hoop regtig julle het 'n geseënde dag en week verder. Vader, ek kan bid U, Koning Jesus, ek bring lof aan U. Heilige Trooster, ek vereer U, vir ewig wil ek U naam verhoog. Hemelvader, ek aanbid U, Koning Jesus, ek bring lof aan U. Heilige Trooster, ek vereer U, vir ewig wil ek U naam verhoog. As ek sing, halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor U, as ek sing, halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Goeiemôre gemeente en baie welkom by vanoggend se erediens. Ek hoop regtig dat dit nog goed gaan met u, wat ook al u omstandighede mag wees, dat u steeds beleef dat die Here is naby u. Ek groet u dan ook vanoggend in opdrag van die Here en ontvang sy groetseën van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En maak nie saak waar u is nie, weet dat God is altyd naby aan u. Ontvang hierdie seën. Amen. Ons gaan vanoggend voortlees uit die Nuwe Testament uit Romeine 12 vanaf vers 11. Ons is besig met 'n reeks wat handel van neerslagtigheid na geesdriftigheid toe, en hierdie is die tweede deel daarvan wat so 'n bietjie gaan fokus op sonde,
skuldgevoelens en selfbeeld. Voordat ons saam lees, kom ons bid ook saam. Ons hemelse Vader, Here, dit is ons gebed dat ons U in hierdie oomblikke sal leer ken, dat U Uself aan ons sal kom en openbaar deur Jesus Christus en die werking van die Heilige Gees, sodat ons U werklik kan leer ken. Mag ons U ongelooflike groot liefde vir elkeen van ons leer ken. Liefde wat ons verstand te bowe gaan. Here, en mag dit wees dat daar nie 'n deel is van ons lewe wat nie deur U geraak en gevorm word nie. Dit is vanoggend ons hartsbegeerte en daarom bid ons dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek lees vir ons daardie kort versie voor Romeine 12 vanaf vers 11. Moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig, dien die Here. Daar is deesdae soveel uitdagings vir elkeen van ons, wat ons moet trotseer, dat daar bitter min is in die lewe, waaroor 'n mens nog geesdriftig kan voel, of weet jy kan oor geesdriftig wees. Baie mense is foosgeslaan deur die konstante uitdagings waarmee hulle gekonfronteer word. En die algemene moraal in die breër samelewing is laag, soos wat mense voel dat die eise van ons tyd hulle energie uitsuig en wegdreineer. Die laaste ding wat 'n mens partykeer wil hoor in sulke gevalle en sulke situasies en wat u dalk vanoggend wil hoor, is dat u moet geesdriftig wees. Dit is amper soos daardie Psalm in die Ou Testament wat ons goed ken, Psalm 137, wat die verhaal vertel van die Israeliete wat in ballingskap weggevoer is, en dan sit hulle daar in Babylon, hulle sit daar by die rivier, en dan kom hulle vyande na hulle toe en sê vir hulle, sing vir ons 'n lied. En dan is dit asof die psalmdigter wil sê, rarig, ek vir jou 'n lied sing in hierdie omstandighede. Hoe kan ek sing van God? Hoe kan ek sing van Jerusalem as ek weggevoer is in ballingskap? En dan is dit asof die psalmdigter baie vinnig van gedagte verander en dat hy net vir daardie split sekonde as te ware dink, maar hoe is dit moontlik dat ek in moeilike omstandighede nog 'n loflied kan sing vir God ook, as ek so sleg voel, as ek so laag voel, as my omstandighede so verskriklik veel eisend is. En dan sê hy vir homself, mag my regterhand afval, en mag my tong en my verhemelte vaskleef, as ek jou ooit vergeet, Jerusalem. En dit is natuurlik die digter se poëtiese taal, waarmee hy eintlik wil sê, Jerusalem wat God versinsbeeld, wat die tempel versinsbeeld, wat sy geloof versinsbeeld, dat hy sê, mag ek dit nooit vergeet nie, mag ek nooit die werke van God vergeet nie, ook in moeilike omstandighede, daarom kan ek tog geesdriftig wees, ten spyte van die feit dat ek in ballingskap is, hier in Babylon, of dat dit sleg gaan met my, of dat die moraal of die algemene gevoel in die breë publiek nie een is van geesdrif nie, maar een van mismoedig en neerslagtig is. Ons weet tog ook al te goed dat dit is wanneer ons begin afhanklik raak van ons eksterne omstandighede rondom ons, en wanneer ons eksterne faktore, met ander woorde, wanneer die goed wat met ons gebeur, jou begin beheer in jou innerlike lewe, in jou innerlike menswees, begin aantas
dat jy in die moeilikheid is. As 'n mens, as te ware soos 'n skuit op 'n rowwe see rondgeslinger word, deur wat rondom met jou gebeur, jy oorweldig raak deur kragte en magte, wat ver groter en ver sterker is as jy, en daarop uit is om jou te vernietig, en dat jy toelaat dat dit 'n invloed het op jou innerlike mens, dat jy in die moeilikheid is. Ons weet tog al te goed, ons stryd is tog nie teen vlees en bloed nie. Dit is juis weens kragte en magte buite ons beheer rondom ons wat ons die stryd voer. Dit is die eerste stryd wat jy moet wen as iets jou tref, is nie die stryd buite jou nie, maar die stryd binne jou. In Romeine 12 vers 11 moedig Paulus die gemeente in Rome aan om geesdriftig te bly. Daar is 3 goed wat hy in een asem as een gedagte saam vleg in hierdie gedeelte. Die eerste is, moenie in jou toewyding verslap nie. Moenie slap raak in dit wat jy doen, en veral met jou geestelike lewe en geestelike dissiplines, en getrou geestelik ook om te gaan met die woord van die Here, en moeite te doen met jou eie persoonlike geloofslewe nie. Ten tweede sê hy, bly geesdriftig, en derde sê hy, dien die Here. En hierdie 3 goed, om toegewy te wees, om geesdriftig te bly en om die Here te dien, bied hy as een gedagte aan, hier in Romeine 12 vers 1. Ons het verlede keer gesien, dat die woord geesdriftig afgelei is van die Griekse woord, of die Griekse idioom, wat beteken om te kook, soos wat 'n pot op 'n vuur staan, en soos wat dit, die inhoud daarvan begin warm word, begin dit sulke borrels maak, en daai borrels kom op na boontoe. So dit is die idioom wat in Grieks daar vertaal word met geesdriftig. En Paulus daag die gemeente in Rome uit om geesdriftig te bly, om dit nie te verloor nie. Daarsonder kan 'n mens dalk nog die uiterlike vorm hê van dat goeders goed gaan, maar as jy nie daardie innerlike geesdrif het nie, dan is jy niks anderste as iets wat leeg geraak het nie, met 'n uiterlike skyn, maar niks meer aan die binnekant nie. Dit is ook goed dat Paulus sê, moenie geesdriftig wees nie, maar bly geesdriftig. Om geesdriftig te wees kan 'n uiterlike ding wees, soos ek nou net daarna verwys het. Maar om geesdriftig te bly is 'n kondisie waarin jy jouself bevind. 'n Kondisie waarin jy is ten spyte van 'n klomp goed wat verkeerd loop. Van die verlorenheid van mense af, van vasgevang wees in situasies waaroor mens geen beheer het nie. Van maak nie saak hoe hard jy spartel nie, jy nie daaruit kan loskom nie. Vir Paulus begin hierdie kookproses juis by die verstaan van jou menslike kondisie. Juis by die verstaan van jou eie verlorenheid, van jou eie onvermoë, om jouself te kan red, om jouself te kan optel, om jouself te kan heel maak. Hierdie gedagte van ons sondebesef is geweldig neerslagtig, en dit kan 'n mens na 'n plek toe lei van geestelike depressie, of dat 'n mens in 'n vernietigende siklus beland, van ek sondig, ek het skuldgevoelens daaroor, ek probeer weer, en weer jouself 'n tweede keer vasloop in jou eie onvermoë, weer skuldgevoelens daaroor het, en dan begin daar die hele siklus net oor en oor, tot jy op die ou end van die dag 'n swak geestelike selfbeeld het. Paulus weet egter goed, uit
persoonlike ondervinding dat dit gevaarlik is om vas te hak in hierdie siekewis en dat jy nooit by geesdriftigheid kan uitkom solank jy in daardie siklus vasgevang is nie. Daarom rig hy ons oë in hierdie gedeelte en regdeur hierdie brief aan Romeine weg van die probleem en die konstante stryd met sonde en selfbesef en sondebesef en lei hy ons deur sy woord, deur die Here en onder leiding van die Heilige Gees na die kruis en sê vir elkeen van ons, kyk met jou geestesoë na die kruis. Daar is jou verlossing. Daar is jou enigste verlossing. Daar is nie 'n plan B nie, of 'n plan C, of 'n paar ander uitkomste nie. Dit is u en my enigste uitkoms. En natuurlik weet ons, as ons na die kruis kyk, sien ons ook met ons geestesoë deur die kruis, verby die kruis, na die opstanding en die verlossing en die oorwinningskroon. Romeine 12 vers 11 sê, bly altyd geesdriftig. Nie bly somtyds geesdriftig, of wanneer dit goed gaan met jou geesdriftig. En wanneer dit sleg gaan met jou, dan is dit oukei om nie geesdriftig te bly nie. Nee, dit nooi ons uit om in alle omstandighede geesdriftig te wees en geesdriftig te bly. Gelukkig maak Paulus dit vir ons baie prakties in die verse wat volg na Romeine 12 vers 11. En jy kan dit gerus verder gaan lees. Wat is die praktiese maniere waarop 'n mens kan verhoed dat jy jou geesdrif verloor? En dalk is dit goed ook om so 'n bietjie selfstudie vandag te doen oor wat Paulus daar vir elkeen van ons uitwys. In baie kort kom dit daarop neer, as 'n mens dit mooi gaan ondersoek, dat dit nie help om te fokus op dit wat jy nie kan doen nie en nie kan regkry met jou eie krag en jou eie energie nie. En help dit nie, jy spandeer al jou energie daarin om te fokus op jou sonde en dit wat jy verkeerd doen nie. Maar dat daardie geesdrif wat jy ontvang het as 'n geskenk van die Here, die oomblik toe jy die goeie nuus van die evangelie wat vir jou oopgebreek het, jou eie gemaak het en jy God se genade aanvaar het, blywend raak en bly indien 'n mens nie fokus op jou sonde nie, maar juis vir God dien. En daarom bind Paulus dit ook in een gedagte saam in Romeine 12 vers 11. As jy fokus op dit wat jy wel kan doen in God se koninkryk, eerder as om te fokus op dit wat jy nie by magte is om te kan doen nie, sal jy nie jou geesdrif verloor nie. Wanneer jy jouself toelaat om nie oorweldig te raak deur die probleme en alles wat verkeerd loop in hierdie wêreld nie, maar jouself eerder toe te laat om oorweldig te word deur die reddingskrag en liefde en genade en hoop wat ons het in Jesus Christus. Dit so is dat jou geesdrif nie sal uitdoof nie en dat jy sal bly kook en opgewonde wees in jou binneste. Mag die Here in hierdie tyd u help om nie u geesdrif te verloor nie, as gevolg van die grootte van die storm waarin ons self bevind nie, maar juis dat ons oë sal wegdraai van die golwe en sal rig op Christus, op die kruis, deur na die opstanding en die oorwinning wat vir elkeen van ons is in Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, Here, ons dank u vir u woord.
Ons dank U vir die kruis, vir die opstanding en die oorwinning, wat 'n werklikheid is vir elkeen van ons. Help ons, Here, dat ons nie in moeilike tye neerslagtig sal wees nie, en dalk vir 'n oomblik mag voel soos die psalmdigter wat sê, maar hoe kan ek sing van God? Hoe kan ek juig? Hoe kan ek geesdriftig wees in hierdie omstandighede? Maar dat ons sal wegdraai van die moeilikheid en ons oë sal hou op U, sodat ons kan sê, juis ten spyte van alles, kan ek juig en kan ek geesdriftig wees in Jesus Christus, my redder en verlosser. Ons dank U daarvoor, Here. Dis ons gebed dat U die Heilige Gees in ons harte warm aan die brand sal hou, dat ons sal kook vir U en vir die koninkryk, Here. Help ons deur die woord wat ons rig en 'n lamp is op ons voete, dat ons nie van die pad sal afdwaal nie. Help ons ook dat ons in mekaar se lewens 'n inspraak sal hê, dat ons mekaar sal optel as ons sien dat dit swaar gaan, en 'n hand uitsteek en sê, kom laat ek jou optel, dat ons voortgaan, en dat ons die goeie stryd en die goeie wedloop, wat Christus vir elkeen van ons bepaal het, eind uit sal aflê. Here, ons vra dit in diep afhanklikheid, in die naam van Jesus Christus. Amen. My hande ek op na U, ek loof U naam en buig voor U, want U is Heer, die koning van my hart, en ek dien geen afgod nie, en niks is meer belangrik nie, as dat U in my hart regeer. Daar is geen plek vir ander nie. Voor U, o Heer, lê ek nou my lewe neer. O Koning Heer, ek wil U eer, U naam besing, U hulde bring, want U, o Heer, bly altyd in beheer. U wil ek my lewe wy, gehoorsaam my in U verbly. Laat my lied 'n loflied wees, aan U, o Vader, Seun en Gees. Ek wil U roem, Vader noem, my God en Heer. Ek wil U roem, Vader noem, my God en Heer. Ontvang dan ook vanoggend die seën van die Here en gaan lewe in sy vrede. Mag die genade van God, die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by U bly van nou af tot in ewigheid. Ontvang hierdie seën. Amen.